Koning Peter Kadi is vandag op die laaste dag van die Khoisan Koninkryk sy jaarlikse konferensie amptelik ontvang. Sy identiteit mag volgens Khoisan wette nie deur die media bekend gemaak word nie. Die groep Khoi en San leiers het die afgelope 3 dae vergader en die adjunkminister van landelike ontwikkeling en grondhervorming, Msibisi Skwatsha, was ook daar. Die Khoisan Koninkryk eis dat die regering se huidige beleid vir grondeise aangepas word sodat hulle voorsate wat voor 1913 onteien is, ook in die wetsontwerp geken word. Leidens die huidige wetsontwerp kan mense wie se grond tussen 1913 en 1994 onteien is, grondeise indien. Daardie saak maak net voor maak net voorsiening vir mense wat van 1913 af onteien was. Die saak van die Khoi en San en ons onteiening moet nog aangespreek word. En die wette rondom restitusie moet nog gewysig word sodat ons ook deel kan wees van daardie groep van begunstigdes. Agri SA glo die Khoi en San gemeenskappe vorm 'n groot deel van die landboubedryf en sê georganiseerde landbou gaan met inheemse groepe moet hande vat om landbou winsgewend te hou en die volhoubaarheid van grond te verseker. Ons is op die voorhand van grondhervorming wat ook die Khoi San as 'n volk gaan begunstig. En dit is belangrik om van die begin af 'n oop gesprek te hê van oor waarheen met daardie grond. Hoe kommersialiseer ons dit? Hoe maak ons seker dat dit welvaartskeppende plase sal wees ten einde die armoede vraagstuk aan te spreek? Die plaaswerkersvakbond Bahusa is ook genooi om insette by die konferensie te kom lewer. Die oongrote meerderheid van die plaaswerkers kom van die Khoi San gemeenskap uit. En dit is belangrik vir ons ook omdat mense soos myself ook deel is van daardie Khoi San gemeenskap om nie net 'n bydrae te maak nie, maar ten volle betrokke te wees in die dinge waarmee of die uitdagings wat die Khoi San in die gesig staar. Die Khoi en San leiers hoop nou om na die naweekse konferensie voortaan nouer met die regering saam te werk. Percy Wiljang, Enies, Swellendam in die Weskaap.